Hi julle, kom ons doen 'n vinnige Shein haul. Die sak lê nou al vir 'n maand hierso. En my man het gesê as ek die sak gaan wegpak, ek gaan net weggooi so. Kom ons doen 'n Shein haul. Eerste is so 'n maroon rokkie. Pas hom op. Okay, so dis hoe die eerste rokkie lyk. Is 'n lekker dik materiaal. Tweede pakkie is ook 'n maroon top. Lyk so. Seker riffeltjies. Kom ons pas hom ook aan. Okay, so dit is hoe die toppie lyk. It's like sheer by die moue. Net toe hierso. It's kind of a crop top. Dit is hoe hy lyk. Hou af van. The next is die leopard print satin skirt. Sal ek even mooi lyk by die toppie. Pas hom ook aan. Okay, julle, so dit is hoe die satin skirt sit. Is lekker lank, soos julle kan sien. En hy sit ook baie mooi by die maroon toppie. En volgende pakkie, volgende twee pakkies is somerrokkies. Ek gaan dit nou aanpas. Ek het het gevat want het was op special op Shein en dit was so mooi, ek kon dit nie vat nie. So dit is hoe die eerste enetjie lyk. Gaan nog aanpas vir julle. So dit is die rokkie, is definitief 'n somerrokkie. Dit is baie mooi. Ek hou van die lengte ook en dan is ook 'n bietjie van 'n slit. Dit is baie mooi. Laaste van die klere is 'n two-piece set ook vir die somer. En ons pas vir hulle aan. Okay, so dit is die laaste pakkie. Dit is nie reg vas vanaand want ek kry dit nog nie reg omdat maar dit eintlik so sit. Die strukkies moet die oor sit, maar dit is bietjie te groot die strikke. Maar dit sal ons regmaak wanneer ons daarby uitkom. Dis ook 'n oulike somer set vir uitgaan. Dis is dit baie mooi. Okay, so dit het alweer uitgetrek want dit is nogal koud. Dan wat ek nog gekry het was die earrings. Hulle lyk omtrent soos die, maar dis het kleiner en dis heel wat groter. So. En dan het ons die hangertjie. Ek en my man het dieselfde, so hy het basies my voorletter en ek het syne. Dit is net die letter N vir syne, maar hy is al heeltemal uitmekaar uit. Maar dit is dus 'n lang hangertjie. 'n Goue hangertjie. En dan ja, het ek ook die pakkie. Dis dan lekker sien nie. Dis pakkie bangles. So lyk. Dis daai tweeetjies en dan so ene en dan so ene en dit stek jy nou basies so op mekaar op jou arm. Lyk so. En dan het ek nog 'n hangertjie. Ek het nog twee hangertjies. 1, 2. Dan het ek die snakeskin een. So, dat is baie nice. En dan het ek ook so 'n hangertjie. Mens gaan nie lekker kan sien nie, maar dit sê John 3 verse 16. Maar dit is like so 'n blokkie hiervoor. En dan het ek ook so 'n kruisie. Dit is net vir om die arm. So 'n eenvoudige plain kruisie. Okay, dan my laaste goedjies in my Shein order. So ek het twee van die deurskynende covers. So my man het syne op, dit is my enetjie wat ek nog moet opsit. En dan die laaste is die, hulle noem dit 'n portable sealing machine. So as jy nou jou chippies opgemaak het, dan sit ons mos maar gewoonlik 'n pennetjie op. Nou dit is nie nodig vir die pennetjie nie, dan seal jy hom net, dan is dit asof die pak toe is. Dan hou die goedjies lekker vars. Maar julle, dit is my Shein haul. Ek hoop julle het dit geniet. Sien mekaar gou weer.